Mense, ek wil gou vir julle vertel wat ek ondervind het by die hof. Ek moet dit vir julle vertel. Maar voor ek vir julle vertel, wil ek vir julle sê waar mense sê vir my, waar kom die byname vandaan? Jou naam is mos nou wat jou ma mos of jou pa vir jou gegee het, nee, jou geboortenaam. Daar kry jy van, ons kan mos nou nie help oor die van nie. Maar jou ma kan mos nou kies of jou pa kan vir jou kies jou naam. Maar dan kan mos nou nie die van kies nie, of die van kom mos saam met die familie besigheid. Julle verstaan wat ek bedoel. Ja. Weet julle, waar kom die mense aan die byname? Ek is laas week is ek by die hof toe ek ook al hof luister. Weet julle wat gebeur? Nou die ou se bynaam is Pyp. Nou hy is nou al gewoond aan sy naam is Pyp. Nou roep hulle mos nou die name, die polisieman roep die name uit en hier roep hulle nou vir Pieter. Pieter, ons sê sommer nou Pieter van Staden. Nou roep hulle Pieter van Staden. Hier roep hulle weer Pieter van Staden. Niemand staan op nie. Nou kyk almal ook wie, nou sê die mense ook nou, nee, roep maar niks een. Nou roep hulle, roep hulle. Nou is daai in. Nou kom hulle mos nou weer uit die hof en nou roep hulle weer Pieter van Staden, Pieter van Staden. Mense, toe, hulle het almal gehelp, maar die ou is nou nie gehelp nie en nou sê die mense ook nog nee, die mense seker maar die saak teruggetrek en so. En hier gaan hy huis toe. By die huis gekom, nou worry hy nie. Hier 6 uur die oggend voor die next dag, hoor ek dat hulle vir Pieter gevat het, vir Pyp gevat het. Want hy was nie op die hofie. So meer hy sê vir hulle, ek was op die hof. Sê hulle vir hom, maar meneer, ons het opdrag gekry dat ons vir jou moet kom skep, want dis hofminagting. Sy was op die hofie. Hy sê vir haar vir die en daai en daai en ek was daar. Omdat hy was op die hof gewees, maar hy het nog in sy kop, hulle moet roep vir Pyp. Toe roep hulle hom op sy regte naam. En hy was regter, hy was wetter daar, ek het hom gesien. Toe het hulle vir hom gevat, nou wie se skuld is dit nou? Is dit nou sy ma, sy pa, of is dit sy eie skuld? En weet julle waar kom die byname vandaan? Ek het 'n lysie gemaak van die byname. Mense, Fabian is vleisbeen. Faroekie is vuilvadoekie. Carlton is kalfie. Greywen is graveyard. Mense, nou wil ek hier nog vir putte weggooi, vir oog, vir kope. Waar kom die mense aan die name? Mense het nou saam name wat ek nou uitgemis het. Asseblief los dit in die comment, man. En as jy ook die antwoord het waar die byname vandaan kom, asseblief mense, laat weet vir my. Baie dankie.